Middag Louis, Nikkie. Dis vandag Vrydag, 20ste Mei. Ek sit hier met my karretjie. Ek wil ook 'n video probeer maak vir eerste keer in my lewe. Louis, nee, ek kon net sê ek is van Januarie af 'n vernoot by julle. Tot huidiglik. Jy weet, ek het van Januarie tot nou toe in 22 pakkies ingekoop waarvan 19 reeds uitbetaal het. Jy weet die aanvanklike insetkapitaal vir my het met 177% gegroei. Wys my enige plek waar mense dit in Suid-Afrika kan doen, dis nie moontlik nie. Jy weet, die mense het 'n wanpersepsie. Ek sit en lees nou weer social media's, jaloesie is al waaroor dit gaan. Jy weet, hulle sit ook met 'n ding, jy koop in 'n pakkie net jy alleen gaan jou geld, daar's hierdie ding, jy pakkie, honderde mense koop in 'n pakkie in. So dis nie net van jy verloor jou geld nie, daar bestaan nie so iets nie. Met my het nog nie gebeur nie. Louis, jou visie, ek baie respek vir jou, die finansiële vryheid wat jy aan ons gee, aan ons mense om, dit is toch wat ons wil hê. Ons waardeer jou, ek dink die mense kan genoeg vir jou sê hoe ons dit waardeer nie. So die mense wat dit nie verstaan, hulle oë moet oopgaan, want hulle slaap, en dit gaan te laat wees wanneer hulle wakker skrik. So ek wil nie vir jou sê, baie dankie vir jou, jou span, die professionaliteit van jy inskakel, die mense in die kantoor met jou praat, hulle help jou, hulle sorteer jou probleme uit. Jy weet, ek wil ook net by sê, ek myself oorgeneem, as ek 'n paar rand maak uit die ding uit wat nou wel gebeur het, gaan ek dit deel met mense wat nie geld het nie, wat die kos op die tafel het nie. Hierdie geld sit vir my, my gesin kos op die tafel, dis hoe belangrik dit is. En al die klomp mense wat so baie praat hier buite, hoekom praat, los dit uit, as jy dit nie wil doen nie, los dit, maar jy weet wat, ek het hoeveel mense hoor het, hulle saam my gesê, hulle die paadjie saam my geloop, hulle het gesien wat het gebeur, hulle het aangesluit, hulle het sukses behaal. So ja, dit is my 2 cent wat ek kan gee, Louis. Ek is bereid om te getuig op enige plek vir jou, enig iemand kan my kontak, ek weet wat het ek ingesit, ek weet wat het ek uitgegry, ek kan het bewys, die status daar, ek het het getoets, in die begin is mens ons maar bang, daar is niks, vat wat jy kan, bekostig, sit het in, behaal sukses en deel die sukses saam met die spanne wat reeds hier is. Louis, baie dankie, ek waardeer wat julle vir ons doen. Mag God jou seën op ons pad vorentoe en lei ons in ons volk, ons het nodig. Baie dankie, groete verder.